Kom ons staan en ons begin ons byeenkoms met 'n loflied waarin ons eintlik wat noem jy dit? Ons teken appel aan met hierdie loflied in die stikkindheid van die wêreld. Met 'n loflied herken ons God se teenwoordigheid, met 'n loflied herken ons ons eie vertroue wat ons eintlik demonstreer in 'n wêreld wat stikkend is en wat deurmekaar is. So dis eintlik so 'n toi-toi oomblik waarin ons met hierdie loflied vir die wêreld sê God is in beheer. En God het die laaste sê. En ook vir jou eie hart het heel moontlik nodig om hierdie veto-stem te hoor wat jy uitbring vanoggend met hierdie loflied. Kom ons staan en dan sing ons saam wonderbare koning, heerser oor die skep. Wonderbare koning, heerser oor die skepping, ons bring U ons lofgesange. Deur U goedheid, Vader, kan ons tot U nader. U is ons diepste hartsverlange. Laat die lied wat ons bied, opstyg na U woning, wonderbare koning. Hierdie Psalm begin: Regverdiges, jubel oor die Here. 'n Loflied was vir opregtes. Dank die Here met begeleiding van liere, sing hom met begeleiding van 10-snarige harpe. Sing vir hom 'n nuwe lied. Speel mooi op snaarinstrumente met uitroeping van vreugde. Want die woord van die Here is reg en al sy werk is betroubaar. Hy is lief vir reg en geregtigheid. Die troue liefde van die Here vul die aarde. Deur die woord van die Here is die hemele gemaak en deur die asem van sy mond die hemelseë beheer. Hy hou die water van die see soos 'n dam bymekaar. Hy gaar die oerwaters op in voorraadkamers. Die hele aarde moet vir die Here ontsag hê. Hom moet alle bewoners van die wêreld vrees. Want hy het gepraat en dit was daar. Hy het beveel en staan daar. Skepende Heer wat deur u woord skep, skep ook nou deur u woord die nuwe lewe in ons elkeen. Amen. Liefdevolle Vader, ja Here, ons is sommer net geraak deur die woorde van hierdie psalmskrywer, wat dit reg kry om ons harte weer lewendig te maak. Dankie Here dat 'n loflied kragtig genoeg is om in hierdie wêreld nuwe hoop te verkondig. In ons harte ook nuwe hoop te verkondig. Here, ons sit hier as mense wat bewus is van die een deel van my wat maar baie keer oorweldig voel. Voel van kort van asem. Ons gaan uit asem gehardloop met die komplekse lewe wat ons hier beleef. Ons weet nie alles nie. En Here, waar ons uit in 'n tydperk geleef het waar ons so duidelik alles geweet het, gedink het ons weet alles, Here, is ons nou ontnigter. En is dit vir ons baie maklik om te sê ons weet nie alles nie. Maar Here, dan staan ons met ons hande bakhand om op U te vertrou, na U stem te luister. En dankie dat in ons harte ook hierdie wonderwerk gebeur, dat ons in hierdie tyd vind dat mense al meer weer bakhand voor U kom staan, om 'n nuwe lied te sing. 'n Lied wat weer pas in ons tyd. 'n Lied wat die hartseer en die stikkindheid en die wantroue tydens die donkerte van die wêreld kom teespreek. mag ons harte vanoggend deur U woord weer aangeraak word. Mag ons wat 'n stukkie gemeente hier in hierdie dorp saam met ander kerke vorm, mag ons in ons gemeente ons harte vir U oopstel om te sê, Here, werk nie net in ons persoonlike lewe nie, maar werk ook ons in ons as gemeente wat U geroep het in hierdie tyd. Elkeen van ons wat deel is van hierdie groepie familie wat op hierdie manier vergader. Ons bid vir ons broers en susters wat op ander maniere en ander plekke vergader. Here, mag hulle ook die roeping en die warmte van U stem ook beleef. Mag hulle saam met ons getuig van U goedheid en U getrouheid wat oor soveel millennials weergalm deur U engele leerskaar wat U lied sing. 'n Lied wat ons elke keer so hier en daar sien deurbreek as ons ons ore daarvoor oopmaak. Mag ons daarom ook ons harte vanoggend met 'n stukkie verwagting weer oopmaak sodat U ook lewe in ons lewe kan spreek. Ons bid dit in diep afhanklikheid van U. Amen. Psalm 33 begin nou en dan begin hy vir ons bewus maak van wie is God. God is hierdie magtige skepper van hemel en die aarde, maar terselfdertyd is dit die God wat ook by ons betrokke is. Met ander woorde, hierdie ou klein aardetjie waarop hierdie nog kleiner mensie staan, sê God, jy pas binne my verhaal. Jou lewe is nie maar per toeval nie. Jou lewe is nie maar 'n fout nie. Moenie maak nie saak wie wat vir jou sê nie. As mense vir jou sê jy's 'n glipsie, dan weet jy dis mense wat nie opgeleer het en opgeleer het in die biologie klas nie. Geen mens is nog gebore met 'n glipsie nie. Jy is maar gebore met die natuurlike proses wat die liewe Here daar gestel het. So jy hoef nie jou as 'n glipsie of as 'n slegte berekening te beskou nie. Jy is hier omdat God jou op hierdie tyd en in hierdie omstandighede geplaas het om saam te sing. Ons sing 'n nuwe lied. Nou sê hy, waaraan sing ons? Psalm 33 se skrywer sê, ek wil die volgende sing. Die Here verydel die raadsplanne van nasies. Hy dwarsboom die planne van volke. God is hier betrokke. Hierdie wêreld gaan nie autonoom op sy eie aanhardloop en maak wat hy wil nie. God bemoei hom met hierdie wêreld. Die raadsplan van die Here bestaan vir ewig. Die planne wat hy bedink van geslag tot geslag. En daarvan is my lewe en jou lewe en ons gemeente deel. Gelukkig is die nasie wie se God die Here is, die volk wat hy as sy eiendom gekies het. Gelukkig is hulle wat in ritme kom, hulle wat snap, hulle wat luister, hulle wat wag op die Here om te sê, Here, U planne is ook ons planne. Ons doen nie ons eie ding hier nie. Ons doen wat U doen. In die hemel kyk die Here en hy sien alle mense. God is nie afwesig nie. God is hier. Uit die plek waar hy woon, beskou hy al die bewoners van die aarde. Hy neem kennis. Hy wat elkeen van hulle se denke vorm, insig het in alles wat hulle doen. Geen koning word deur 'n groot leer verlos nie. 'n Krygsheld red homself nie deur groot krag nie. 'n Perd bied vals hoop vir oorwinning. Deur sy groot krag kan hy nie niks en niemand bevry nie. Kyk, die Here hou sy oog op die wat vir hom ontsag het. Op die wat hulle hoop vestig op sy troue liefde. Dis hulle wat ware mag beleef. Dis hulle wat hulle vertroue in God stel, wat beleef hoe God eintlik die lewe beheer. Om hulle lewens van die dood te red en hulle aan die lewe te hou tydens 'n hongersnood. Met ons hele wese wag ons op die Here. Hy is ons hulp en ons skild. Dis ons geheim. Met ons hele wese wag ons op die Here. Want oor hom is ons harte verheug. Ja, op sy heilige naam vertrou ons. Mag u troue liefde oor ons wees, Here, terwyl ons op u wag. En die een ou sinnetjie wat die Psalm sê, kom sing 'n nuwe lied. Dis jou en my beurt om 'n nuwe lied te sing. Dis jou en my beurt om aan te skryf aan Psalm 33. Dis jou en my beurt om die getuies te gee van hierdie God. Jy word uitgenooi dat jou lewe deel word van hierdie lied. Nou, julle het seker al die uitdrukkingkie gehoor: "If it's too loud, you too old," né? Sulke snuiters wat sulke goedjies vir jou sê. It's too loud, you too old," né? Dit beteken nie al. Ja, partykeer is dit goed maar vir my deesdae baie hard. Oortjies raak ook sensitief met die ouderdom. Maar daar is 'n nuwe lied wat ek nie ken nie. If it's too loud, you're too old. Jy is miskien so vasgevang in jou smaak en in jou ritmes wat jy ken dat jy nie kan hoor hier's 'n nuwe lied nie. Jy val miskien so vas in die ou dingetjie wat jy in jou lewe sing: "Ag, die lewe is so swaar. Ag, ek is maar net 'n ou klein mensie. Wat 'n verskil kan dit maak?" So ou wysietjie van: "Ag, daar's ander mense wat beter is as ek. Ag, daar's ander wat dit kan doen. Ag, die Here kan nie deur my 'n verskil maak nie. Ag, wat 'n verskil kan ek in hierdie wêreld maak?" Dis 'n ou liedjie. Daar's 'n nuwe lied wat God sing in elke generasie. If it's too loud, you too old. Jy het vasgeval in 'n ou wêreld wat verby is. En jy mis die nuwe lied wat God vir ons skryf. Die nuwe lied wat God met sy engele leerskare skryf vir hierdie wêreld. Ons raak so oud en sensitief vir ons ou klankies dat ons nie meer optel die lied wat God vir ons tyd sing nie. Kyk, daar's mos nou niks wat jou lewe en jou hart so lekker warm maak soos 'n lekker lied nie, né? Elkeen van ons het daai lied wat ons speel en dan voel ons, as nou is ons lus vir die lewe. As ons vanoggend daai song gehoor het, dan sien ons kans vir hierdie dag. So het God hierdie lied vir ons tyd. Die jammerte is dat ons so oud geraak het. Ons het so vasgeval in ons eenoogige uitkyk op ons ou lewetjie dat ons nie die gehoor sensitiwiteit het om hierdie nuwe lied te hoor. Hierdie nuwe lied wat ons hart wil tot lewe bring nie. Psalm 33 sê, hy sing oor 'n God van nuwe beginne. Die Skepper God. Die God wat in jou en my ook nuwe beginne wil begin. Dis 'n wonderlike openheid om dit vir jou lewe te mag hê. Om jou lewe nie in te kort met hierdie limited beliefs. Nee jong, ek is nou afgetree. Ek het my dae voor die pannekoektafel gehad. Ja, jy het jou dae voor die pannekoektafel gehad. Jy is 100% reg. Maar wil jy nou sê die Here se werk in jou lewe is nou verby? Wil jy nou sê daar kan nie 'n nuwe begin wees nie? 'n Nuwe begin is nie terug pannekoektafel toe nie. Want daar is ander mense wat nou by die pannekoektafel kan staan. Maar het jy jou lewe afgesluit vir die nuwe begin wat God vir jou ook in hierdie tyd in jou eie lewe wil doen? Hoe maklik kyk ons na wat met hierdie gemeentes gebeur het en sê, ja jongens, die geld is op, die getalle is minder, nou moes ons maar by mekaar gekom het. Wie van ons praat oor hierdie een gemeente as 'n nuwe begin? 'n Nuwe wonderwerk waarmee God begin het. Dis nie net in dan wat die mense minder geraak het nie. Dis nie net in dan wat die ekonomie die kerk gekort het. Dis wêreldwyd so. Dis 'n wêreldwye waarheid. Maar ek weet van klomp waar dit doodstil is, waar daar nie meer 'n kerk is nie. Hier het God dit in mense se harte gewerk om vroegtydig te sê, kom ons maak ons oop vir 'n nuwe begin. En ek wonder, hoeveel het al hulle hart oopgemaak vir hierdie gemeente se nuwe begin? Vir hoeveel is dit hierdie drie lostoue wat maar om die beurt by mekaar kerk gaan? En vir wie is dit hierdie is 'n nuwe begin en ek is daarvan deel? So hierdie gedeelte wil nie net jou uitdaag vir jou persoonlike lewe nie, maar wil ons gemeente kom uitdaag om Sê, is ons reg om 'n nuwe lied te sing? Kan ons God sien om 'n nuwe begin te maak in ons lewe? Die psalmskrywer sê, dis nie net 'n God wat skep daar in die grootheid van die heelal en daar ver nie, maar dis 'n God wat hier by jou betrokke is. Die regering, die planne wat jy maak, die lewe wat jy lei, dit waar jy deurgaan, dit wat jy beleef. Oral te sê, sit God sy sticky notes neer om jou te sê, sien jy, ek gee vir jou om. As jy oud geword het in jou denke, dan sien jy nie meer die sticky notes van God oral in jou lewe nie. En gou-gou is jy eensaam. Gou-gou kan jy nie 'n nuwe lied sing nie. Miskien wil die Here jou terugstuur en sê, gaan kyk na al my sticky notes wat ek in jou lewe sit. En as jy vir hulle gaan raak sien, dan gaan jy begin sing. Dan gaan jy 'n nuwe lied hê. Dan gaan jy 'n getuie vir hierdie wêreld bring te sê ons is nie alleen nie. God het ons nou nie gelos nie. Hy is die hele tyd hier. God is die hele tyd aan die werk. Sien die sticky notes van God, as ons hulle begin mis, dan moet ons op onsself vertrou. En nou skryf die psalm, dit is psalm skryf, dis dan 'n verskriklike dom ding as jy op jouself begin vertrou. As jy nou konings en leermagte en perde wil gebruik as die sekerheid hoekom jy in hierdie lewe kan oorleef, dan jy gaan vreeslik ontnigter word, want jy kan hulle nie vertrou nie. Psalmskrywer sê, "Wanneer as julle nou julle wil verlaat op geboue en getalle en geld, dan gaan julle daarom gou-gou teleurgesteld wees." En nou hier sit ons. En die kerk is verlam van teleurstelling, want sy getalle is min, sy geld is op en sy geboue is besig om mekaar te slaan. Wat nou? Psalm 33 snap iets. Hy sê, weet jy, gaan let weer op na God se sticky notes. En daar's baie meer krag in 'n klein groepie mense wat hulle vertroue in God stel, as in perde, in konings, in leerskare. Daar's baie groter krag. Daar's baie groter hoop en moed opgesluit in 'n klein groepie mense wat God se sticky notes raak lees en hulle vertroue in hierdie God stel. En wat begin te wag op die planne van hierdie God vir hulle lewe. Lees saam met my hierdie woorde: so Sara en Maria, Abraham en Aaron, stap ons in geloof waar God ons stuur. Saam met Jesus, sowel as saam met ander volgelinge wat soms dwaas en feilbaar is, waar ons in daardie onbekende plekke waar hoop en genade om.